Hoekom hanteer ons mense menswaardig? Of hoekom reik jy uit na iemand toe? Of hoekom gee jy om vir iemand? Of hoekom, as jy nou daar by die straat toe kom, dan gee jy maar vir ou iets? Of jy probeer daai vriendin help wat al vir die derde keer vra om gehelp te word? Ek dink baie keer doen ons dit omdat ons dink dit is die Christelike ding om te doen, nie waar nie. Ek bedoel, jy doen dit want dit is wat jy moet doen. As jy nou eintlik eerlik is, dan is jy eintlik lus om dit te doen nie. Want jy is nie eintlik lus vir daai ou nie, jy is nie lus vir daai vriendin nie, of jy is nie lus om eintlik nog geld te gee vir iets nie. Jy al gewonder, hoekom het Jesus dit gedoen? Hoekom het Jesus vir daai Samaritaanse vrou gehelp? Hoekom het Jesus na die melaatses toe uitgereik? Hoekom het Jesus by Saggeus se huis gaan eet? Hoekom het Jesus al hierdie goed gedoen? Ek dink nie hy het dit gedoen soos wat ons dikwels doen uit 'n verpligting of amper uit 'n tipe van 'n wettiese rede nie, of omdat dit die regte ding is om te doen nie. Jesus het dit gedoen omdat hy vir daai persoon wat voor hom sit in die oë gekyk het en vir hulle regtig lief was. Hy het deur iemand se lewe gekyk en deur alles wat hulle voorhou en hulle maskers en hulle gesien en gesien wie hy of sy is. En Jesus se hart was vir daai persoon. Hy was lief vir hulle. En dis hoekom hy hulle gehelp het. Dis hoekom hy na hulle toe uitgereik het. Dis hoekom hy vir hulle lief was. Ek dink ons moet dikwels in ons lewens besop dat ons nie net goed doen omdat dit eintlik maar wettisisme is nie. Dit gaan eintlik daaroor of jy 'n hart het vir mense, of jy ook vir mense kan lief wees soos wat Jesus vir mense lief is. En dit is jou motivering om mense met menswaardigheid te hanteer, omdat jy hulle kan sien vir wie hulle regtig is. So ek wil jou aanmoedig, kom ons bid vandag en sê vir die Here, Here, gee vir ons 'n hart vir die mense wat vandag oor ons pad kom. Dieselfde hart, Here, wat daar in U was vir mense.